Goeiedag graad 12s. Vandag gaan ons die gedeelte behandel wat handel oor waarskynlikheid en waar ons dan nou 'n bietjie hersiening daaroor gaan doen en kyk na die verskillende tipe vrae wat jy dan nou moet kan doen. Hou in gedagte dat ons hier werk oor graad 11 en graad 12 se werk. So ons gaan kyk na Venn-diagramme, boomdiagramme. Ons gaan ook kyk na onafhanklike en afhanklike gebeurtenisse en dan gaan ons natuurlik ook kyk na die telbeginsel wat die matriekwerk behels. So, kom ons kyk na die verskillende voorbeelde wat dan nou hiermee gepaard gaan. By nummer 1 gaan ons kyk na 'n Venn-diagram. Om die aantal etes wat in 'n restaurant voorberei word te beplan, is 'n opname onder 400 klante gedoen. So dit beteken met ander woorde dat hierdie hele blok wat jy hier sien, bestaan uit 400 mense wat hier moet inpas. In hierdie 400 mense het die opname getoon dat 130 mense ontbyt eet. Onthou nou as daar staan 130 mense eet ontbyt, beteken dit is die hele ontbytsirkel. Dit sluit met ander woorde ook die mense in wat ook middagete en aandete of beide eet. 275 mense eet middagete, beteken die hele middagete sirkel het 275 mense in. En 180 mense eet aandete, beteken die hele aandete sirkel het 180 mense in. 112 mense eet ontbyt en middagete. Ontbyt en middagete sluit dan daai gedeelte in tussen die ontbyt en die middagete sirkel. Dit sluit met ander woorde ook die snyding met die aandete in. 68 eet ontbyt en aandete, dis dan weer hierdie gedeelte wat daar voorgestel word. En 90 mense eet middagete en aandete. So middag en aandete word hier voorgestel deur 90 mense. En dan sê hulle 58 mense eet al drie etes. So dis hierdie stukkie in die middel wat dan 58 het. En gewoonlik begin ons dan aan die onderkant en ons vul dan van onder af boontoe in. So die vraag word dan gevra dat ons waarskynlikhede moet bepaal, maar voor ons dit kan doen, gaan ons dan nou eers 'n Venn-diagram teken om dan die verskillende waarskynlikhede te bepaal. So kom ons begin met ons eerste waarde wat ons dan nou daar moet insit en dit is dan die 58 wat presies in die middel gaan wees. Nou gaan jy na die volgende een toe wat sê 90 mense eet middagete en aandete. So in die middagete en die aandete sirkel saam, daai gedeelte moet 90 wees, maar nou is daar klaar 58. So daar kort dan nou nog 32 mense wat ek daar moet insit. Skus, ek sien ek het nou eers die middagete en die ontbyt gedoen. So die middagete en die ontbytse mense is 112, daar's klaar 58, so 112 minus 58 gee dan vir my 54. En dan as jy tussen aandete en middagete gaan kyk, is daar 90 soos ek reeds gesê het, so hier gaan 32 inkom. En dan die mense wat dan nou ontbyt en aandete eet is in totaal 68, maar daar's klaar 58, so daar kort met ander woorde dan nou nog 10. En soos ek reeds verduidelik het, is daai dan nou 32. Goed, en nou kan jy na die volle sirkels toe gaan. So die aandete is in totaal 180, maar daar's klaar 68, 70, 100 mense hier, so hier kort nog 80 wat hier moet inkom. 275 eet middagete, so die hele sirkel is 275. So ons tel hierdie almal bymekaar en ons trek dit af van 275 en dan kry ons hierdie gedeelte. En dan 130 wat ontbyt eet, is dan daai hele sirkel wat 130 het. So as jy hierdie bymekaar tel en ons trek dit af, dan kry ons die ontbyt sirkel sin. Goed, so die ontbyt sirkel is dan nou 8 mense wat daar gaan oorbly as jy 130 minus al daarin. Dan by die aandete is daar 80 oor as jy sê 180 minus daai drie waardes en dan 275 minus daai minus daai minus daai gee dan vir my die middagete ene wat 131 mense is. Nou as jy hierdie alles bymekaar gaan tel, dan moet die antwoord saam met dit wat hier buite moet staan gelyk wees aan 400. So as ons hierdie nou alles bymekaar tel, dan kry ons nie 400 nie. Dan sê ons 400 minus alles wat in die sirkels is, dan kry ons die aantal mense wat nie een van hierdie etes eet nie. En hulle is dan 27. Goed, ons gaan dan nou kyk na 'n paar vrae wat hulle vir ons vra in verband met hierdie Venn-diagram wat ons dan nou geteken het. Die eerste is ons moet gaan kyk wat is die kans dat ten minste een ete in die restaurant geëet sal word.
Die tweede vraag is dat precies een ete geëet sal word. Die derde vraag dat hulle net aandete sal eet. En die vierde vraag, pre-ete sal eet. Nou kom ons gaan kyk na die waarskynlikheid dat hulle ten minste een ete sal eet. Nou ten minste een ete beteken dan met ander woorde, dat hulle op die minste een item kan eet, maar hulle kan twee of drie ook eet, want ten minste is op die minste, so hulle moet een eet, maar hulle kan ook twee of drie eet. So as ek sê hulle moet ten minste een eet, is dit alles wat binnen in hierdie cirkels voorkom. So jy kan ook sê, daar is die waarskynlikheid van een minus die waarskynlikheid dat hulle glad nie gaan eet nie. En die waarskynlikheid dat hulle glad nie ete gaan eet nie is 27 uit die 400 uit. So ons kry dan 1 minus 27 op 400. So die woord ten minste gaan altyd vir jou sê, jy kan sê 1 minus die waarskynlikheid dat daai gebeurtenis glad nie sal gebeur nie. En dit gee dan vir ons 'n antwoord van 373 op 400 of dan in decimale syfers 0,93. Die tweede vraag sê, wat is die waarskynlikheid dat hulle precies een ete sal eet? Nou, precies een ete beteken met ander woorde, dat hulle met ander woorde net een ete sal eet. Precies een is, daar is een, daar is precies een, en daar is precies een. So, dit is geen snijding nie, dit is met ander woorde net dit wat alleen in die cirkels voorkom. So, as jy dit by mekaar tel, dan krijg jy 8 plus 80 plus 131, en dit gee dan vir ons 'n antwoord van 219 uit 400. En dit kan ek dan vereenvoudig na 0,55 toe. By 1.3 vra hulle wat is die waarskynlikheid dat hulle net aandete sal eet. So net aandete is natuurlik hierdie 80 wat jy hier sien uit die 400 uit. En dis 0,2. Dan die waarskynlikheid dat hulle precies 2 ete sal eet, beteken dan middagete en ontbyt, maar sonder aandete. Middagete en aandete, maar sonder ontbyt. Of ontbyt en aandete, maar sonder die middagete. So as jy optel het jy 54, 64 en daai 32. Dit gee dan vir ons 'n antwoord van 96 op 400. En dit gaan ons dan vereenvoudig na 'n desimale getalte van 0,24. Vraag 2 sê, die waarskynlikheid dat A sal plaasvind is 3/8 en die waarskynlikheid dat B sal plaasvind is gelyk aan 1/4. Bepaal die waarskynlikheid dat A of B sal plaasvind as A en B onderling uitsluitende gebeurtenisse is. So nou moet ons eers weer onthou wat beteken nou weer onderling uitsluitende gebeurtenisse? Dit beteken is daar geen snijding is tussen hierdie twee versamelings van ons nie. So hulle sny mekaar glad nie. So as hulle onderling uitsluitend is, dan is die snijding gelyk aan 0. So P van A en B is dan 0. Dit beteken, as ek my reël gaan toepas, wat op jou formuleblad ook is, A of B is dan A plus B minus die waarskynlikheid dat hulle gelyk sal plaasvind. Dit beteken dan, is net die waarskynlikheid van A plus die waarskynlikheid van B, want daar is mos dan nou geen snijding nie. So P van A of B is dan P van A plus P van B, want minus P van A en B is 0, dus so kom ons dit nie byskryf nie, en dan vervang jy bloot jou waardes in. So dis 3/8 plus daai 1/4, en dit gee natuurlijk my 3/8 plus 2/8 en dit is gelijk aan 5/8. En dit kan ek weer vereenvoudig dan nou na 'n decimaal ook, of jy kan hom maar so in breekvorm ook los. Wat is die kans dat A, bepaal vir A of B as A en B onafhankelijk is? As het onafhankelijk is, beteken het P van A en B is gelijk aan P van A maal P van B. Dit is onafhankelijke gebeurtenisse, dan is die 1 gedeelte die waarskynlikheid van A maal met die waarskynlikheid van B. So ek gaan dan in P van A en P van B se plek dit net so invervang, die 3/8 en die 1/4, maar in die 1 se plek gaan ek hê 3/8 maal met 1/4, want dis wat onafhankelijk beteken, dat die 1 vervang kan word met die maal van die twee waarskynlikhede.
So hier so gaan ek nog steeds 5 agstes kry en dan hier gaan ek nou kry minus 3 op 32 en ek gaan dit by mekaar tel met my sakrekenaar en my antwoord is 17 op 32. En dit kan jy dan ook weer in desimale sit, 0,53. Nummer 3 vraag, beskou die volgende tweerigting gebeurlikheidstabel en bepaal of die gebeurtenisse om te drink en om te rook onafhanklik is of nie. So as ek wil weet of die waarschijnlijkheid om te drink en om te rook onafhanklik is, gaan ek kyk na wat is die waarschijnlijkheid dat ek drinkers en rokers sal hê en dis dan 60 uit 200 uit. En dan gaan ek kyk na wat is die kans om net rokers te kry, so 70 uit 200, en die kans om drinkers te kry, 170 uit 200, en daar die twee waarskynlikhede gaan ek maal met mekaar. En as die antwoord gelijk is aan die A en B gedeelte, dan is hulle met ander woorde onafhanklik. So, die waarskynlikheid dat 'n persoon drink en rook, soos ek gesê het, is 60 uit die 200 uit, soos die snyding tussen drink en rook, dis 0,3. En dan die waarskynlikheid dat hulle drink, maal die waarskynlikheid dat hulle rook, kyk jy na die totale aantal drinkers, 170 uit 200, en jy maal dit dan met 70 uit 200 vir die aantal rokers. En daar die antwoord gee dan vir my ook 0,3. So as ek dan nou na die twee antwoorde kyk, is dit dieselfde en as dit gelyk is, dan beteken dit, dit is onafhanklik van mekaar. As dit nie gelyk is nie, is dit nie onafhanklik nie. Jy moet ook kyk na die aantal desimale syfers wat hulle vra, so as hulle vra korrek tot 2 desimale, rond jy spesifiek tot dit af, as hulle vra 3 desimale, kyk jy na 3 desimale, so as hulle niks sê nie, rond ons altyd af tot 2 en ons kyk of die gedeelte dan dieselfde is. Een vervaardiger van seriespelers vind dat die volgende waar is vir alle vervaardigde seriespelers. Daar is 15% kans dat die seriespeler wat nie elektronisch vervaardig word nie, foutief sal wees. En die kans vir die elektronisch vervaardigde seriespeler om foutief te wees is 8%. Wat is die waarskynlikheid dat beide foutief sal wees? So om die kans te kry dat beide foutief is, moet jy gaan kyk wat is die kans dat 'n elektronisch vervaardigde seriespeler dan 'n foutief is en jy moet kyk wat is die kans dat 'n nie elektroniese een foutief is. So ons sê hy is elektronisch en foutief, hy is nie elektronisch en foutief. Onthou daai aksenteken beteken dit is nie so nie. So die kans dat jy elektroniese of 'n nie elektroniese seriespeler gaan kry is beide 0,5. So ek gaan die 0,5 maal met 0,15 en dan die 0,5 maal met die kans dat die elektronisch vervaardige 1 is, is 8%, so hier so 0,08. So dit wil sê ons kry dan 0,5, hy is elektronisch, hy is foutief 0,08 en dan nie elektronisch is ook 0,5, maar die kans dat hy foutief is 0,15. So die rede hoekom ons 0,5 en 0,5 vir albei van hierdie gebruik is omdat daar ewe groot kans is, dat dit elektronisch of nie elektronisch is nie, aangesien hulle nie vir ons sê, wat is die kans dat hulle wat een maak nie, aanvaar ons die kans is dieselfde vir beide van hulle. En dit gee dan vir antwoord van 23 op 200, en dit beteken met ander woorde, dat my antwoord dan 0,12 sal wees. In 'n fabriek word 3 masjiene A, B en C gebruik om plastiekbottels te vervaardig. Hulle produseer 20%, 30% en 50% onderskeidelik van die totale produksie. So A gaan 20% produseer, B 30% en C 50% en dan 1, 2 en 6% van die plastiekbottels wat deur A, B en C geproduseer word is defektief. So 1% wat deur A gemaak word is defektief, 2% wat deur B gemaak is is defektief en 3% is is effektief van daardie enetjie. Stel in 'n boomdiagram voor in die eerste plek en dan wat is die waarskynlikheid dat dit deur B vervaardig word en nie defektief sal wees nie, is die twee antwoorde wat ons dan nou moet gaan gee. So in die eerste plek gaan ons dan nou sê, ons het 3 verskillende takke, A, B en C, en hierdie 3 masjiene produseer dan onderskeidelik 20, 30 en 50% van die produksie. So
as ek my boom Goed, ons kyk dan na die boomdiagram. Ons boomdiagram bestaan dan uit drie takke. In die eerste plek die drie machine wat die verskillende produksies kan doen. Machine A, machine B en machine C. Nou kan elke machine defectieve en nie defectieve bottels vervaardig. So in die eerste plek kan jy een nie defectieve bottel kry of een defectieve bottel. Machine B kan een nie defectieve of een defectieve bottel maak. En machine C kan ook een nie defectieve of een defectieve bottel maak. Om machine A te kry, is dit dan op die ou einde 20% wat saai die produksie maak. B lever 30% en C lever 50%. Van hierdie bottels wat A produceer, is daar slechts 1% defectief. En nou moet jy onthou, hierdie tak moet die hele tyd 100% maak. So as 1% defectief is, is 99% nie defectief nie. Dan is by B vervaardig 2% defectieve bottels en die wat nie defectief is nie, is dan die rest. So met ander woorde 98%. En as jy dan kom by jou laaste een, dan vervaardig C 6% defectieve bottels. So wat is nie defectief nie die rest, wat natuurlijk 94% is. Bepaal dan nou die waarschijnlijkheid dat jy een bottel sal kry by B wat nie defectief is nie. So om dit recht te kry, gaan ons kyk, dit word door machine B gemaakt en dis nie defectief nie. So dit is 30% wat 0,3 is, mal met 0,98. En dit gee dan vir my 0,29. Dan by Nummer 6.3 vrae, wat is die waarschijnlijkheid dat hy defectief sal wees? Dit beteken, hy kan door machine A gemaakt word en defectief wees. Of hy kan door machine B gemaakt word en defectief wees. Of hy kan door machine C gemaakt word en defectief wees. So daarom kry ons 0,2 maal 0,01 plus 0,3 maal 0,002 0,5 maal 0,06. En as jy dit alles gaan maal met mekaar en by mekaar tel, dan kry ek 0,038. Jy is by een restaurant en jy die volgende keuse is op een spyskaart. Middagetes bestaan uit 'n groot seënkombinasie, 'n gebraaide hoender, 'n calamari, vis en skyfies of steak. Die poedings bestaan uit fudge sundae, appeltaart, piesangroom, arbeipastei, kaaskoek of roomys. En die drankies is koffie, kook, bier, melk of thee. Die vraag is, as jy 'n middagete en 'n drankie bestel, hoeveel verskillende keuses het jy? Nou, jou aantal keuses vir middagetes is daar 5 keuses om uit te kies en die aantal keuses om 'n drankie saam om mee te drink is ook 5 keuses. So die kans dat jy 'n middagete en 'n drankie saam sal kies, is dan 5 maal 5 en dit geef my antwoord van 25 verskillende keuses. By 7.2, as jy ook pudding bestel, hoeveel keuses is dan moontlik? Nou het jy 5 middagete, 6 puddings en 5 drankies, so dit is 5 maal 6 maal 5. En dit geef ons 25 maal 6 wat 150 verskillende keuses voorstel. Jy eet nie calamari nie en jy gaan verseker nie kaaskoek bestel nie. Hoeveel keuses het jy vir middagete, pudding en drankies? So jy eet glad nie calamari nie, dit laat ons dan oor met 4 keuses hier. En jy gaan definitief die kaaskoek bestel, beteken hier is net 1 keuse. So nou het ons 'n keuse van 4 maal 1 maal 6 verskillende drankies. So dit gee vir ons 'n antwoord, of 5 verskillende drankies excuse, so dit gee vir ons 'n antwoord van 20 moontlikhede. Hoeveel kodes met 3 syfers kan jy maak met die syfers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 as in die eerste plek die herhaling toegelaat word? So ek kan net 3 syfers hier so sit en die syfers mag herhaal. So in totaal het ek 9 syfers om uit te kies. So my eerste syfer kan op 9 maniere gekies word, my tweede syfer op 9 maniere en my derde syfer. So daarom het ek 9 maal 9 maal 9 wat 9 tot die mag 3 is. En dit geef my 729 kodes, dis nou 8.1 se antwoord. Wat is die kans, of hoeveel syfers kan ons maak
As ons nie herhaling toelaat nie, dan beteken dit my eerste syfer kan op 9 maniere gekies word, dan bly daar nog 8 syfers oor. So die tweede syfer op 8 maniere en die derde syfer op 7. So die volgende antwoord sal dan wees 9 x 8 x 7. Of ek kan sê ek het 9 syfers om uit te kies en ek gaan net 3 kies, so dis 9 permutasie 3. So 9 x 8 x 7 en dit gee my antwoord van 504. Hoeveel kodes bestaande uit 3 letters of cijfers kan gevorm word as die eerste letter en die ander 2 cijfers moet wees? So ons soek nou weer, 'n kode uit 3 letters of cijfers kan gevorm word. Die eerste moet 'n letter wees en die ander 2 moet cijfers wees. So my eerste keuse is met ander woorde, daar 26 moontlike letters in die alfabet en die eerste moet 'n letter wees. So jy het 1 van 26 keuses. En dan moet die res syfers wees, so daar is 10 syfers en nog 10 syfers en dit gee vir my 2600 moontlikhede. Hierso word herhaling met ander woorde toegelaat. Daar is 6 banke in die eerste rij van 'n klas. Op hoeveel verskillende maniere kan die eerste 6 leerlinge op die klaslys in die eerste rij sit? Dit is met ander woorde 6 leerlinge, 6 banke, so die eerste leerling gaan sit, dan gaan sy die volgende een, dan gaan sy die volgende een en die aantal moontlikhede is 6 x 5 x 4 x 3 x 2 x 1. En dit geef my 6 fakulteit en daarom is die antwoord 720. Op hoeveel verskillende maniere kan 6 leerlinge uit 'n klas van 20 in hierdie eerste rij sit? So ek wil 6 leerlinge uit 20 kinders kies, so daarom gaan dit wees 20 permutasie 6. En dit geef my 27.907.200. Jy kan ook sê 20 x 19 x 18 x 17 x 16 x 15. Die minister van onderwijs wil skole besoek in die volgende townships: Alexandra, Attridgeville, Soweto, Kwakwa en Klabane. Op hoeveel maniere kan sy haar besoeke beplan as daar geen beperkings is nie? Dan is dit 1, 2, 3, 4, 5 moontlikhede en sy kan dit in enige volgorde besoek, so haar antwoord gaan 5 fakulteit moontlikhede wees en dis 120 verskillende maniere. Die 3 townships moet in Gauteng moet na mekaar besoek word en dan die ander 2. So as jy die 3 townships in Gauteng na mekaar wil besoek, kan sy hulle eenheid, so jy sit hulle in mekaar in 1 in een groepie, so daai 3 townships is by mekaar, hulle is dan 1, 2, 3 moontlikhede, so dit gaan op 3 fakulteit maniere wees, en dan hierdie groepie wat jy by mekaar gesit het, kan ook onderling op 3 fakulteit maniere rangskik word, so daarom is die antwoord 3 fakulteit mal 3 fakulteit, en dit gee dan vir ons 36 verskillende moontlikhede. 4 verskillende wiskundeboeke, 6 verskillende rekeningkundeboeke en 2 verskillende aardrykskundeboeke moet op 'n rak gerangskik word. Hoeveel verskillende rangskikkings is moontlik as die boeke in elke vak by mekaar moet staan? So ons het 4 verskillende wiskundeboeke, 6 verskillende rekeningkundeboeke en 2 verskillende aardrykskundeboeke. Hulle moet in 'n rak staan en elke vak se boeke moet by mekaar staan. So ons het dan 1, 2, 3 moontlike vakke, so hulle kan op 3 fakulteit maniere gerangskik word. Maar die wiskundeboeke kan op 4 fakulteit maniere onderling gerangskik word, want daar's 4 wiskundeboeke. Die rekeningkundeboeke kan op 6 fakulteit maniere gerangskik word en die aardrykskundeboeke op 2 fakulteit maniere. So die 3 vakke word eerstens gerangskik, 3 fakulteit. Dan word die 4 wiskundeboeke gerangskik, 4 fakulteit.
Dan word die 6 rekeningkundeboeke gerangskik, 6 fakulteit. En dan word die 2 adrekskundeboeke gerangskik, 2 fakulteit. En dit gee dan vir ons 'n antwoord van 207.360. Net die wiskundeboeke moet bij mekaar staan, dan beteken dit, ons gaan al die wiskundeboeke in 'n groepie bij mekaar sit, so dis 1. En dan het ons 6 rekeningkundeboeke wat enige plek kan staan, so jy het nou 1 vir wiskunde, plus 6 is 7, plus die 2 adrekskundeboeke is 9. So hierdie boeke kan dan op 9 fakulteit maniere gerangskik word, maar die 4 wiskundeboeke kan ook weer onderling gerangskik word op 4 fakulteit maniere. So dit bring dit dan te staan op 8.709.120 maniere. Hoeveel verskillende kodes is moontlik as die eerste karakter 'n letter of 'n syfer kan wees? En die tweede moet 'n letter wees behalwe 1 of 0 en die derde kan enige syfer wees behalwe 1 of 0. So kom ons kyk eers verskillende metodes. Daar's 'n karakter of 'n letter of 'n syfer. So daar is 26 letters en 10 syfers. Dit gee vir ons 36 moontlikhede. So die eerste karakter kan op 36 moontlike maniere gekies word. Die tweede moet 'n letter wees behalwe I of O, so daar bly met ander woorde 24 letters oor om van te kies, as ek vir I en O uithaal. En die derde kan enige syfer wees behalwe 1 of 0, so daar bly 8 syfers oor waaruit ek kan kies. En daarom is dit 36 maal 24 maal 8 en dit gee vir ons 6912 moontlikhede. Die volgende woorde word gegee: Mississippi, statistics, rigidity. Vind die aantal rangskikkings vir elk van die woorde hierbo. Dit is die eerste vraag. So ons moet kyk op hoeveel moontlike maniere kan elkeen van hierdie woorde gerangskik word. Bepaal dan die waarskynlikheid dat elk van die woorde hierbo met dieselfde klinker sal begin en eindig. Dit is dan die tweede ene. En dan moet ons ook die waarskynlikheid bepaal dat elke woord hierbo met dieselfde letter sal begin en eindig. Goed. Nou, ons kyk nou die woord Mississippi. In die eerste plek wil ek weet hoeveel moontlikhede is daar om hierdie woord te vorm. So daar is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 letters. So hierdie woord kan gerangskik word op 11 fakulteit maniere. Maar omdat daar herhalings is, moet ek deel met die herhalings. Daar is 4 S'e wat herhaal, so ons deel met 4 fakulteit. Daar is 4 I's wat herhaal, so ons deel met nog 'n 4 fakulteit. En dan is daar 2 P's wat herhaal, so ek deel met nog 'n 2 fakulteit. En dit geef my totale aantal moontlikhede van 34.650. By 16.2 het hulle dan vir ons gevra, wat is die kans dat hierdie woord sal begin en eindig met dieselfde klinker? Nou, daar is net 'n I wat as klinker optree, so ons kan 'n I aan die begin en 'n I aan die einde hê. Dit beteken dat ek nou 2 van my letters uit my woord uitgehaal het en hier in die middel het ek dan nou nog 9 letters oor om te herangskik. So hulle kan op 9 fakulteit maniere gerangskik word, waarvan 4 S'e herhaal, so gedeel deur 4 fakulteit, nog 2 I's herhaal, so nog 'n 2 fakulteit en 2 P's herhaal, so nog 'n 2 fakulteit. So my aantal moontlikhede is dan 9 fakulteit gedeel deur 4 fakulteit maal 2 fakulteit maal 2 fakulteit en dit gee vir my 'n totaal van 3780. Om die waarskynlikheid te kry, gaan ek dan nou hierdie getal vat en deel met my oorspronklike totale aantal rangskikkings en dit gee dan vir my 'n waarskynlikheid van 0,11. By 16.3 vra hulle vir ons, wat is die kans dat die woord sal begin en eindig met dieselfde letter? Nou daar is 'n I waarmee hy kan begin en eindig. Hy kan begin en eindig met 'n S of met 'n P. So daar is 3 moontlikhede wat kan gebeur. Wanneer die woord begin met 'n I en eindig met 'n I, gaan ek presies dieselfde rangskikkings kry as wat ek hier gekry het. Daar is 9 letters oor, waarvan 4 S'e, 2 I's en 2 P's herhaal. As hy begin en eindig met 'n P, dan het ek 9 letters oor wat 9 fakulteit is, 4 S'e en 4 I's wat herhaal, so deel 4 fakulteit en 4 fakulteit. As hy begin en eindig met 'n S, dan het ek 9 letters, 9 fakulteit, deel met 4 I's, 4 fakulteit, 2 P's, 2 fakulteit en 2 S'e wat oorbly, ook 2 fakulteit. So my aantal moontlikhede gaan dan nou as volg lyk. En as ek dit dan nou gaan uitwerk, dan kry ek met ander woorde 8190 moontlikhede.
En dit gaan ek dan vat en ek gaan dit weer deel met my oorspronklike moontlikhede om die waarskynlikheid te kry. So die waarskynlikheid daarvan is gelyk aan 0,24. Ek herhaal net weer. Wanneer ek werk met die twee i's, dan tel 9 letters in die middel oor, waarvan dan nog 4 s herhaal, 2 i's en 2 p's, vandaar daar die enetjie. As jy kyk na die 2 s'e, dan is daar in die middel 2 s'e, 2 p's en 4 i's wat nog herhaal, daarom daar die enetjie. En as jy kyk na p en p, dan is daar 4 i's en 4 s'e wat hier in die middel herhaal, en daarom is daar die laaste 1, 4 fakulteit en 4 fakulteit. Vyf vrouwens en 3 mans moet in een rij gerangskik word, bepaal die waarschijnlijkheid dat al 3 mans bij mekaar gaan staan. Soos die 3 mans saam wil hee, gaan hulle een groepie maak van 1, saam met die 5 vrouwens is daar dan 6 mense wat gerangskik moet word, waarvan die mans dan as 1 mens gesien word, so dis 6 fakulteit, maar die mans kan ook door mekaar gerangskik word, soos maal dit met 3 fakulteit. En daarom kry ons dan op die ou einde, dat die totale moontlikhede dan nou 6 fakulteit maal 3 fakulteit is, dis die moontlikhede om hulle so te rangskik, maar die totale moontlike rangskikkings is 8 fakulteit, want daar is 8 mense, so hulle kan op 40,320 maniere gerangskik word, om die waarskynlikheid te kry, soos ek reeds gesê het, word die mans dan as 1 gesien, plus die 5 vrouens is 6 fakulteit, maar die 3 mans kan ook onderling gerangskik word, so daarom 6 fakulteit maal 3 fakulteit gedeel deur die totale aantal moontlikhede van 40,320 en dit gee dan vir 'n antwoord van 0,11. So onthou altyd as jy waarskynlikheid moet bepaal, moet jy eers die totale aantal moontlikhede bepaal. So daar's 8 mense wat rangskik moet word en hulle is dan 8 fakulteit maniere. Bepaal die waarskynlikheid dat geen 2 mans langs mekaar sal staan nie. Om dit reg te kry, gaan ons sê dit is met ander woorde 1 minus die waarskynlikheid dat 2 of 3 mans langs mekaar sal staan. So die kans dat 2 mans langs mekaar gaan staan, beteken ons maak 2 mans saam vas aan mekaar en dan bly daar nog 1 man saam met die 5 vrouens oor, so dit gee vir my dan 1, 2 plus 5 is 7 groepies, dus 7 fakulteit mense wat dan gerangskik moet word, die 2 mans onderling moet ook gerangskik word, so 2 fakulteit op die totale aantal moontlikhede en die kans dat die 3 mans langs mekaar gaan staan het ons klaar nou net uitgewerk is daar die waarskynlikheid en ons stel dit dan by mekaar en ons trek het af van 1 af en dit gee dan vir my 'n waarde van 9 op 14 wat 0,64 is. So hier kom weer die beginsel uit van die waarskynlikheid van geen is 1 minus die waarskynlikheid 2 of 3. Jy moet dan asseblief vir my al die somme wat ons nou nie gedoen het as voorbeelde nie, moet jy dan nou vir my gaan doen as 'n oefening om te kyk of jy al hierdie waarskynlikheid verstaan en dan gaan ons dit dan nou net nou merk of in die volgende periode as ons nie vandag tyd kry nie.